Lekker guys! Ek is terug. Tino is terug en Schwabie is terug. Lekker julle. En almal is terug of almal is excited om terug te kom. Ek het nog nie vir Dokkie gesien in hierdie episode nie, maar ek glo hy kom ook later terug. Ek weet, ons was 'n bietjie baie stil geweest die afgelope ruk, maar weet net we are busy cooking. Ek kom 'n paar lekker goedjies julle vir seisoen 3. So ja, ek gaan hierdie enetjie afskop met 'n goeie vriend van my. Schwabie, jy was al hier. Ek was al hier. Jy Ja. ken die drill. Ek ken die drill. Ek was laas bietjie saam Dokkie hier. En dit ek? Andrew? Nee, dit was nie jy nie. Nee? Nee. As jy geweet het wat ek nou het, sou jy vergeet het van al jou leed. En as jy kon sien, dan kan jy sien, so alles weer sin maak, dan het ek jou dank verdien. Ek sal hardloop, ek sal wag, ek sal ry, ek sal nie weer stop nie. Ek sal glimlag, ek sal lag, ek sal huil, ek sal nie wees, ek was nog gaan. Ek sal hardloop, ek sal wag, ek sal ry, ek sal nie weer stop in ewigheid. Ek sal glimlag, ek sal lag, ek sal huil, ek sal nie weer stop in ewigheid. So ek moes verduidelik, so ons daar lang besig gewees. Want my woorde is te min en te dun om te vind wat ek vir jou wil sê. Sing na na na, ek het die woorde. Julle, dit is regtig vir my 'n groot voorreg om terug te wees en weer eens wil ek net vir julle almal baie, baie, baie dankie sê wat ons die afgelope ruk al ondersteun hier op Straffe Lag. Ons groei net en ons groei as gevolg van julle. Dit is 'n spansport op die einde van die dag. Ons sal dit nie self kan doen nie. Kom ons vat 'n bietjie weg. Voordat ek wil nie eens nou te lank praat want ek nou sommer klaar hierdie pad uit kry. Dit lyk Sorry. lekker eintlik, hè. Wat lyk lekker? Daai Wag, dit is nie sweet. Toe ons kom sit het toe wil ek een vat, maar toe dink ek shame net toe eet ek iets baie sleg. Hoor, ek was onlangs nou by 'n onderhoud gewees, né? Ja. Toe sê hulle vir my, beskryf jouself in 3 woorde. Lui. Ek weet nie of ek nou mag lag of nie. Ek gaan my eerder terughou. Ja. Wat doen jy in jou vrye tyd, Schwabie? As jy nou nie op die verhoog is, jy studeer ook nog in stellies? Ek doen ja. Ja, ek doen. Ek swat nog, maar in my vrye tyd, joh, ek dink dit is so 'n ding. Ons almal lê maar aan doomscroll, hè, op die fone. Ja. Maar ek try dit minder doen. Ek speel Blockblast. Ja. Ek love Ek sê, bietjie. oh, ek het ook actually nou onlangs daai game gedownload. Yes, ek love it. Maar as jy net op 'n vlug is, want ek kan nie slaap op 'n vlug. Ja, ek hou van want jy het nie data nodig af voor nie. So ek dol om. Sy my glo ek het al een keer van die Kaap af vlieg Johannesburg toe. Ja. Toe speel ek een ronde vir daai hele vlug. Ja, maar jy sê van ouens wat so stadig speel. Jol hom. Ek jol vinnig, ek gooi daai blokkies man. Wat het alles gebeur? Daar het ons so baie goed gebeur vandat jy en Henro laas hier so was. Ons gee vriend Henro is nou tans nie hier nie. Ja, ongelukkig nie. Maar ons sal hom ook volgende keer. Ja, nee, hy sal definitief bietjie weer draai kom maak. Nee, jessie, van laas af. Ons het Rooi, Wit en Blou uitgebring, so musiekgewys. Sjoe, daar was 'n paar cool goed wat gebeur het. Ek dink ek en Henro het kort na ons hier was, toe is ons AITSAS toe. Ja. Vir die nominasiefunksie waar ons perform het en toe is ons ook genomineer vir 2 kategorieë wat baie cool is en ons is baie dankbaar daarvoor. Dankie. En ja, toe het ons nou vroeër hierdie jaar het ons die album gedrop, wat ook baie vir my 'n lekker mylpaal is om 'n album te kan uitsit saam met Henro. Ek dink hy het geklim tot op nommer 4 of op nommer 2. Hy was gou, ja. nommer 2 op die Apple chart, wat is regtig, dit is crazy en mens kan net dankie sê vir die Dis great, man. vir die luisteraars. Tino, ek weet nie hoe jy daaroor voel nie. Ons is nou in 'n tydperk waar daar nou baie vakansie daar was hierdie laaste rukkie. Lekker. Maar 'n publieke vakansiedag op 'n Saterdag is soos om 'n stripshow op die radio te luister. Schwabie, interessante storie. Hierdie ou het my geleer, ek en hy was in dieselfde skool gewees, hoër landbouskool Oakdale, die beste. Nie die beste landbouskool, die beste skool in die Ja, die land. beste skool, nie net landbouskool nie. Baie mense gaan my nou aanvat oor daai. Maar ja, 'n interessante storie. Ek was sy prefek gewees daar so in die koshuis. Ek dink toe ek graad 11 was en hy was graad. Ja, ek was 'n prefek. Ja, ek was En, graad 10 Ja, gewees. hy was graad 10 gewees en toe het ek net 'n gitaar gekry. Ek het nie gevra vir 'n gitaar, maar my ouers het net vir my uit die bloute 'n gitaar gekoop en toe vra ek vir Schwabie en Johan Balt van die Piesangskille vir my sulke lesse te gee en vir my te wys wat gaan wat, en dis hoe ek maar begin 'n gitaar speel. Ek voel ek skuld jou. Nee, echt man, jy het al genoeg gedoen vir my. Net man. op Op dit. Op dit. Kom, ek sal een dingetjie vat ook, ja. Net so vir die gees. Wat, ja, wat kry, oh, ons gaan nou maar moet. Ons cheers maar net op dit. Okay, cheers. Kom seker maar die dop ook 'n ding, ons kan dit na die tyd doen. Nee, ek skuld jou niks. So heb jy so 'n klein seentjie sê nou. Ek is bly ouma het kom kuier, want nou gaan pappa vir ons al sy tricks wys. Ouma vra, maar watter tricks? En die seun sê, hy het gesê as ouma kom kuier, gaan hy teen die mure uitklim en in sy broek kak. Dat is 'n goeie. Ek voel iemand se pa het regtig sulke tricks doen. Hy sê asof hy oom ken wat dit sou doen. Ek voel altyd sleg met hierdie tipe goed, want ek moet nou my lag inhou en dan sê ek soos, dit is snaaks, Tino. Wil dit hê jy moet weet. So Tino, Viagra is nou beskikbaar in 'n teesakkie. Ja. Dit verbeter nie jou seksuele verrigting nie, maar dit keer dat jou beskuit nie te vinnig sag word nie. Hoe het jy sê Viagra toe? Toe skrik jy dadelik. Ja, ek het geskrik. Ja. Jy het gelag. Jy kan nie. Jy het gedink ons gaan nie Hoe is hy weet so skerp met die goed? Ek dink ek gaan dit lekker laat slide. Banana processed cheese. Oh, cola en mushroom. Ooh, ek hou van 'n mushroom sousie, maar ek dink nie dis dieselfde nie. Nee. Wat is die Cola of mushroom? Ja, daai bruine. Daai is 'n mushroom een. Kyk maar. Hou jy van mushrooms? Jy is nie die eerste persoon om dit te vra nie. Ek dink Ollie het dit ook laas oor. Of nee, ek het vir Ollie gevra van mushrooms. Ek dink baie. Maar ek like mushrooms. Ja. Sampioene. Sampioene, ja. Ek like dit partykeer. Nee, ek like it. Ek like it. Kom ek bly. Ja, Ek like it. Jy sê dan nou jy hou van mushrooms. Nee. Vat 'n slukkie nou. Dalk voel jy beter. Ek dink ek het al 'n mushroom enige geëet. Ek beloop dit is sleg. Ja. So terwyl ek so sukkel. Jy sou reg deur die jaar. Ja, nee, ek is aan die gang. Ek het bietjie eksamen einde Mei, begin Junie, maar verder is ek maar aan die show. Ja. En vertel vir my waar as haar droom venue is waar jy sou wou optree eendag. Oh, waar sal dit wees? Ek plaaslik en internasionaal. Ja, jo, internasionaal weet ek nie. Maar as ek nou dink, soos Danie Reënwolf het mos nou daai by Atterbury Theater het hy nou daai groot wat hy die digbundel uitbring. En ek dink ek sal met my solo loopbaan in daai rigting wil ingaan. Bietjie meer intieme. Ek sê intiem, maar 'n bietjie 'n rustiger show met soos 'n sit show wat mense kom kyk en hulle sit en kyk hoe ek net soos my songs dalk akoestiek perform, nie met noodwendig met 'n vol band nie. So ek dink as ek die Atterbury Theater eendag kan soos uitboek, sal dit baie cool wees. Iets soos dit. Ja. So, twee babas gesels en baba 1 sê, weet jy, ek is so gatvol vir purity. Dis purity in die oggend, purity in die middag, purity in die aand en intussen ook purity. Die baba 2 sê, yes, so ou, jy's flippin' lucky. Try 'n bietjie 'n tiet deel met iemand wat Chesterfield rook. Daai is goed. Ja, dit is bloody goed. Daai is goed, Tina. Daai is 'n goeie een. Dit is bloody goed. Nie vir die baba nie, maar. Koos vra vir sy pel bekommerd. Dis altyd 'n Dis Koos altyd of 'n Koos, né? Nee? Waar sit 'n vrou se skande? Sy pel sê, ek weet nie hoekom. Koos sê, my vrou sê as ek dronk is, dan steek ek haar in die skande. Nee, waar kry jy die grappies? Ek kan nie my geheim verklap nie, Tina. Wat sê ice cream or egg? Ooh. Ice cream or egg. Oh, pink enetjie. Daai is die een wat ek, nee, dis 'n wittetjie. Oh shit. Ja. Ou Tina, ek hoop vir jou pa is nie eier nie, ou. Ek mind nie reg. Maak jy nie eier nie? Ek eet eier, maar nie in 'n jelly bean vorm nie. Kom ons hoor hy. Is dit lekker? Het jy die ice cream gekry? So, jy het nog gepraat van die boksang. Ja. Spill the beans. Nee, maar. So ek het net genoem dat in die album toe wil ons 'n boksang doen. Iets wat nie almal doen nie, iets wat jy kan luister deur die jare. Jy hoef hom nie net te luister as die Bokke Saterdag speel nie. En toe het ek en Hendrik 'n bietjie gesit en ons het besluit dit is iets wat ons wil doen as 'n collaboration met iemand in die bedryf. En ja, toe het ons met iemand gewerk. Hy het studio toe gekom daar by ons in George. En dit was regtig nogal groot gees gewees. Ons het vir Tino gekry. Ek dink jy gaan nog steeds nie sê nie tot wanneer die sang drop. Nee, ons kan maar sê. Ons het toe vir Tino gekry om saam met ons die boksang te kom skryf. Die song se naam is Boktrui. En ek en hy gaan nou amper bietjie op Pretoria toe vir 'n music video shoot en al daai lekker goed. So ons sien baie uit daarvoor. Dis regtig 'n cool song. Al my pelle vir wie ek het nou gespeel het, was baie happy. Love it. So ek sien uit vir die finale weergawe. Dis Ek is baie regtig opgewonde. Dit is regtig 'n groot voorreg om iets te doen saam met Pelle en goeie kunstenaars ook. Dankie, man. Maar ja, ek is baie baie opgewonde. So jy kyk uit, julle ergens hier so in. Wanneer drop is die song? In Junie. Ja, 27 Junie. 27ste Junie drop hy song. Wees jy by uitkyk. Ja man, dit gaan groot wees. Ek dink regtig Speeltyd. Ja. So Mike, ek heb vir Mike en Kali. Hulle stap in die pad af en 'n krimineel met 'n mes dreig hulle vir al hulle geld nou. Mike haal dadelik al sy geld uit sy beursie uit en hy gee dit vir die krimineel. Kali haal toe ook sy geld uit en hy gee dit vir Mike en sê, hier is hy R200 wat ek jou skuld. Perfect timing, hè. Perfect timing, dink ek. Perfect timing. Wanneer daai geld gevat gaan word dan. So jy lag hier. Tino, jy gaan my goed moet vang, ou. Tino, het jy 'n vrou? Is jy getroud? Nee. Nog nie. Okay. Dalk sal die getroudes bietjie meer aanklank vind by hierdie grappie. My dokter vra my laasweek hoe dit met die pyn in my nek gaan. Toe sê ek, sy spandeer die dag by haar ma. Ah, damn it, van. Sien, dis omdat hy nie getroud is nie. Jou vrou is die pyn in jou nek. So sy spandeer die dag by haar ma. Ek vang nie. Ah! Hy het gelag. Ag, come on. Hy het gelag. Net omdat jy so ver verloor het, sê ek hier nie. So, maar skiet hom vir my daar. Ek skiet hom vir jou. Hy gaan nou Of lekker. ek daarom nie so sleg te voel. Ja. Kyk gou maar hier met my broek vandag. Jessie, Ek wil hom sien, Harry. nie geborg nie. Volgende keer kan ons actually sien kry. Nie hierdie slegte goed nie. Ah. Wat is dit? Oh, kiwi en sea salt. Nee, maar jy eet sout. Ja, maar nie nie so erg wees nie. Seesout nie. So jy het nog nooit Maar ek like 'n ongeluk 'n kiwi. bietjie Ja, ek het al. seewater Ek het al, maar dan moet ek gaan bier drink want my mond is droog daarna. Maar dis 'n kiwi. Is dit kiwi? Hy is baie lekker. Ja, ek wil ook proe die kiwi. Jy wil heeltyd twee jelly. Kyk daar. Julle wil my spike. Julle het die goed gespike, né? Ek sal nog een eer van daai. Ook 'n kiwi. Die ding is ek gaan nie weet wat is verskil tussen kiwi en seesout. Regtig, het jy nog geen Ek kiwi like geëet nie? Kom ek try nog een, dan kry ek die seesout. Oh! Oh! Oh, dit proe soos vis ook, hè. Regtig? Ja. I mean, Ja. dis die see. Down hom. Oh, daai kan nie lekker wees nie. Kou net. Dit kan nie so sleg wees nie. Al daai lekker goed gaan dan nou saam. Ek wonder wat is die waarskynlikheid dat jy 'n slegte een kry. Soos wat die kans. Jou oë wil aan traan, Tino man. Soek jy die emmer? Gaan jy vasbyt? Ek skryf hom maar nader vir jou. Kom ons kom hier bier op. Sponsor, geen sponsor. Sluit die show vir ons af. Julle dankie. Dankie dat julle hier was. Tino is ongelukkig kan nie hier wees vir die laaste paar minute nie. Ek wil nog 'n song vir julle gesing het saam met hom, maar ek dink nie dit gaan gebeur vandag nie. Gaan nie terugkom. Maar ja, dankie dat julle ingeskakel het. Hier van Straffe Lag. Ons wil net vir julle sê dankie. En julle moet die res van julle dag geniet. So ek is 'n great mens. En Tino is 'n uitstekende mens. Hy het hierdie een op die ken gevat en ons is dankbaar. Er vanavond is jou wees, jonge ziel en geest. Er vanavond is alles vergeet.